So in 'n mens se stille sit en wees by God, kom die Gees met sy heilige roering en dan maak hy wakker wat woorde nie kan sê nie. Maar juis dan is dit wanneer woorde tekort skiet, dat die Gees self vir ons begin intree met onuitspreeklike versigtings, die stamelende dankies te verwoord wat ons vir ons Papa Vader wil sê. So in my sit hier langs die meer het die Gees hierdie sê in my hart kom oopbreek. Waar stilte God se naam fluister. Voordat die son sy eerste goue kwashaal oor die hemel trek. Voordat die wind sy vingers deur die gras laat gly. Voordat selfs die voëls onthou dat hulle moet sing, is U reeds hier. Nie besig om te kom nie. Nie op pad nie. Net hier. En skielik voel stilte nie meer soos leegheid nie, maar soos iemand. Ek sit tussen die berge. Hulle sê niks. Hulle hoef nie. Hulle staan al eeue lank as getuies van u getrouheid. Elke rots dra die herinnering van u hande. Elke kloof bewaar 'n fluistering van u asem. Ek kyk hoe die meer die hemel sonder weerstand omarm. Geen poging, geen vertoon, net oorgawe. En die water word 'n spieël van die oneindige. Here, maak my hart soos hierdie meer, nie onstuimig genoeg om elke wolkweerkaatsing te breek nie, maar stil genoeg om die hemel te weerspieël. 'n Blom langs die pad weet niks van godsdiens nie. Hy vra nie of hy genoeg is nie. Hy twyfel nie of hy gesien word nie. Hy blom, dis al. En sy blom is aanbidding. 'n Mossie preek nie. 'n Arend argumenteer nie. Die denneboom probeer niemand oortuig dat u bestaan nie. Hulle leef en in hulle lewe word u sigbaar. Hoe vreemd dat ons, mense wat die meeste woorde oor God het, hom soms die moeilikste hoor. Miskien omdat liefde nie geskree word nie. Dit word gefluister. In die sagte reuk van nat aarde, in sonlig wat deur blare sif en dans, in die ritme van golwe wat die rotse vergewe vir hul breek, in asem, in rus, in teenwoordigheid. Ek ontdek vandag dat verwondering nie iets is wat ek maak nie. Dit is iets wat met my gebeur. Wanneer ek ophou beheer, wanneer ek nie meer probeer om elke geheim oop te sluit nie, maar eenvoudig my sandale uittrek op die heilige grond van hierdie oomblik. Want elke plek waar U teenwoordig is, brand met 'n vuur wat nie verteer nie. En elke oomblik waarin ek werklik teenwoordig is, word 'n brandende brambos. Ek hoef nie hoër te klim of verder te reis om U te ontmoet nie. Ek hoef net stadiger te stap. Want U woon nie net in die storm wat berge laat bewe nie. U woon ook in die stilte wat na die storm oorbly. En wanneer die dag uiteindelik sy oë sluit en die sterre een vir een hul liggies aansteek, voel dit asof die hele skepping in een groot kathedraal verander. Geen dak, geen mure, net oneindigheid. En daar onder die oop hemel ontdek ek weer dat die diepste gebed nie altyd woorde het nie. Soms is dit bloot 'n oop hart, 'n rustige asem, 'n verwonderde traan en die sagte wete: ek is in God en God is in my. Mag jy ook besef hoe hierdie God vir jou alles wil wees wat hy is. Die Here seën vir jou. Liefdegroete, Shaal.